vergewe my asseblief. Ek het 'n interessante tyd gehad toe ek begin het in die Bloemfontein. Toe vra ek vir hulle, okay, wanneer druk die studente? Nie om te gaan drink nie, maar om by die heel uit te kom dat ons straks daaitjies kan gaan uitdeel. Dit was wel interessant geweest, maar was een spesifieke aand dat het so begin reën. So liggies reën. En ek en Louie het seker maklik oor die 500 traktaatjies al gegee. En daai mense, hulle storm daar in die plek. Een na die ander. Nee, hulle was regtig baie geseënd geweest. En nou was die begin. Oor ons te waans gegaan het, was dit net ongelooflik. Daar was hierdie een tronk waar ons was. Ek kan nie mooi onthou waar ek was. Maar hierdie een man van al die 60 manne wat daar was, plus minus, was daar een man wat regtig geskyn het vir Here. En ek bring toe die boodskap en ons praat en ons na die tyd gesels ons die man, hy sit letterlik uit die voor my gesit. Sy gesig het gestraal. Jy kon dit nie glo nie. Ek kon dit nie glo nie. Ek staan daar voor, ek is stom gestaan, sy gesig straal so. Dan kry jy nou die ander wat sê, ja, ek ken die Here, maar jy kan sien daar is nie lewe nie. Dis mors nie. Maar daai man het gestraal, het die Here geken. Dit was ongelooflik geweest. Ja. Maar so het aangegaan, daar was op die uitreik wat ons gehad het in die Vrystaat, waar ons van dorpie tot dorpie gegaan het, was ongelooflik geweest. Nou, twee mankstudenten is nou nie hier nie, Christo en Tyron, ons kom in Frankfurt, ja, Frankfurt. Nou is die een hoërskoolopening met gekanselleer, toes ons nou bykie hartseer, wat ons wou graag, daarin wou so graag dit doen. Toe was daar ouwe thuis opening. Niemand wou kom. Oh, daar was niemand wou kom. Ek sê toe vir daarin, kom ons gaan na die kamers toe, ons gaan maak die saak wat. Nou die eerste kamer was, nee, ek het die oomie om daar gekry. Hy kon nie hoor nie, hy kon nie sien nie, hy kon nie praat nie, ek het nie geweet wat hy kan. En ek praat en hy sê iets en ek sê net, okay, bid vir die oom, ek beweeg na die volgende kamer toe. Toe kom ons by Tanna in die rolstoel sit, en ek sê toe vir Tyron, hulle weet, manne, kou vir het, op die saak. En hulle gaan toe, hulle begin te gesels en, hulle gesels en, oh, toe begin die Tanna sê, en sê die so die oor, van die draad. Wil hulle sê, so skonder so is. Ek vat toe die geleerdheid en nou sien ek al die drie ooms, wat daar so sit in die hoek, TV is klop af. Ek sê, ooms, ek moet hulle praat oor die Here Jesus. TV gaan al hoe harder. Ek sê, nie, oom, nie moet die ander ene druk, dat is af. Ok, die oom sit die ding af. Maar ongelooflik, ek praat my net oom so duidelijk. Ek sê vir hom, hy sê, ek kom met alle ander stories, hy wil nie kom na die dienst. Maar toe ek my oog opmaak, toe sê dat, toe sit hy. Want toe het hy rarig ontmoeting met die Here. Jy weet, maar een persoon, een sondige oortuig, weet jy sê dat op sy gesig, sy eie image en sy gedagte walgel, maak hom siek. Jy kan het sien op sy gesig. Hy met die oom met sy hart verhard, toe sê daar uit. Maar daar eens daar oortuig, soos as 7 mense dood in een maand, het hulle een glad nie geplaan. En so kan ek maar net aangaan, maar terwille van die tyd, ek wil ook die boodskap hoor, rustig en om net bid en afsluit. Wil ek nie vraag, bid is het lief vir ons? Ons het het rarig nodig, jylle verstaan nie wat daar buiten aangaan, beteken nie. Is nog wel schaal, ons beteken. Baie dankie.